Radio Fynbos luisteraars, ons is dan nou in 'n onderhoud met Ursula de Tooy en sy verkoop hierdie produk Shalom Collagen. Nou ek het vir Ursula raak geloop by die brugmark en daar's mos net altyd iets wat mens met mense klik. En toe kon ek ook nou verstaan dat hierdie mooi vrou waarom ons klik, is nie net omdat ons mekaar gesien het nie, maar ook dit wat sy in die lewe deur is. So ek gaan vir haar baie vinnig vra om 'n kort getuienis net met julle te deel, hoe sy dan by Shalom Collagen uitgekom het. Hoekom ek haar vra? Ek kyk altyd na iets as ek 'n produk koop. Of dit die persoon self is wat dit verkoop, wat sal staan vir daardie produk, of daardie persoon dan ook 'n getuienis van dit het. So Ursula, baie welkom weer eens vir 'n onderhoud hier by Radio Fynbos. Dis altyd lekker om jou hier so te hê. Dankie, lekker om hier te wees by julle. En ja, soos wat ek gesê het, is jy kan net vir ons weer net kort vertel wat jy deur is en spesifiek hoe jy by hierdie collagen uitgekom het. Ja. Kollageen in Afrikaans. Okay. Ek het in 2022, ja, het ek die een oggend wakker geword. Het was November gewees. En toe was ek baie naar en ek het opgegooi en ek het gedink is maar net iets wat ek sleg geëet het. En so het dit geraak, vir 'n week lank het ek elke dag begin opgooi en baie keer sommer 3 keer op 'n dag opgegooi. Toe besef ek, okay, hier is iets wat nie reg is aan my liggaam nie, maar ek is nie een vir dokters nie, ek is nie een vir medikasie nie. Ek glo dat 2000 jaar terug, daai ouwe wat die Here vir ons geneem het, was ons genesing klaar daar. Amen. En deur geloof glo ek dat mens genees kan word. So ek het geweier om dokters toe te gaan, maar ek het net erger en erger geraak. Ek het op 'n punt gekom waar ek nie meer kon loop nie. My man het vir my gesê dat hy het gesien hoe die lewe uit my uitgaan. So ek het geweet, daar's definitief iets ernstig fout met my. Toe het hy my gesmeek om diagnose te gaan kry. Toe sê ek, okay, ek sal dit doen, ons kan diagnose kry. Maar ons het intussen elke dag net gebid en hande opgelê en nagmaal gedoen. Ek het 'n baie oulike jong vrouedokter toe gesien in George en toe ek nou vir haar die simptome verduidelik, het sy vir my gesê, wel, sy sien nie regtig dat daar meer veel tyd oor is vir my nie. Sy dink ek is op pad uit, ek is besig om bloed te verloor en ja, sy het nou siektes oor my gespreek, soos byvoorbeeld nou die algemene een wat die meeste dood veroorsaak, die kanker en sy het vir my gesê ek moet gaan lê op die bed en ek het net vir haar gekyk, toe sê ek vir haar, dokter, baie dankie vir jou tyd, jy is verskriklik oulik, maar ek weier om enige van hierdie woorde te aanvaar wat jy nou oor my gespreek het. En ek sny dit af in Jesus naam en ek weet ek is genees, ek maak hier niks. Ja, en sy het toetse gedoen en sy het bloed getrek en scans gedoen en sy het my gevra om te gaan wag in die spreekkamer. Ek het so 2 ure daar gesit en net Maar die hele tyd wat ek daar was, het ek hierdie kalmte oor my gehad. Ek het geweet, die Heilige Gees is die hele tyd teenwoordig. En toe sy die toetse terugkry en die scans, was daar niks fout met my nie. Daar was nie 'n ding fout in my liggaam nie. Alles was 100%, my organe was 100%. En ek kon sien, sy was self verbaas. So ek glo dat daai dag het my geloof my gered. Want van daai volgende dag het ek net begin gesond raak. Beter geraak. Ek het weer begin lewe kry, maar alles in my liggaam was tot niet. My hare het uitgeval, sulke groot stukke uitgeval en ja, my vel het sleg gelyk en ek kon nie, my bene het gepyn en my heupe, ek kon nie in die aande slaap nie, my joints, alles het vreeslik gepyn. En ek het geweet ek moet 'n kollageen gebruik, maar ek wou al baie lank al kollageen gebruik, maar ek het nie geweet wat nie, want daar's verskriklik baie kollageen en Baie ek weet baie. nie wat in dit is nie. So ek was in Pretoria by my dogter se gradeplegtigheid en 'n vriendin van my daar het vir my vertel van hierdie kollageen wat sy by 'n homeopaat kry en dit het in 2 weke het dit haar rug geherstel, want sy het vreeslike rugpyne en seer in haar rug gehad. Ja, en toe gee sy vir my vir so 2 weke, toe het ek dit probeer en in 2 weke was my pyn in my heupe weg. Maar kollageen vat eintlik 3 tot 6 maande om te begin werk in jou liggaam. En ek het regtig in 2 weke kon ek al klaar verskil voel. En so het alles net beter geraak. My hare het dikker geword, ek kon sien my vel het weer 'n glow gekry en al die pyn in my liggaam, ja, het beter geraak. So dis hoekom ek besluit het hierdie kollageen wil ek graag bemark, want ek wil vrouens help wat 'n goeie kollageen soek. Want daar's so baie gimmicks daar buite en daar is die kollageen is verskriklik duur en weet van hulle bevat suiker en gemors en dit ek dink op die ouene doen skade as jy dit gebruik. So ja, dit is hoekom ek nou 'n passie het vir hierdie kollageen. En nee, soos wat ek vir jou gesê het, dat die persoon wat hierdie kollageen gebruik het ook, sy is baie erg, jy weet, daarop om te kyk wat in 'n produk is en alles. En toe sy nou die eerste naam gesien het, Shalom, het dit dan nou klaar laat stil staan. So sy het sommer dit Shalom Collagen net daar gesê, jy weet, dit is wat dit is. En as mens net ook dink aan, jy weet, die woord Shalom, net om te dink, dit vat, as jy hom terugvat na sy root toe, daai woord wat dit beteken, beteken dit al klaar, jy weet, dis holiness, dit is heel, jy weet, dit is die genesing daarin, dit is vrede daarin, en dis alles wat daarin is. En as ek so na dit kyk, jy weet, ek sê mos altyd baie pas op wat jy 'n naam voorgee, want 'n naam staan vir baie dinge. Dan sien ons ook dat dit regtig in hierdie produkte, soos wat jy ook sê, jy weet, jy was baie siek geweest, jou haar het baie uitgeval. Nou, elke vrou weet wat dit is, daai skok as jou hare so baie uitval. Daardie, as jou vel net so dood is, as jy net nie meer daai glow het nie. As jy in die spieël kyk en jy sien net nie meer wie jy werklik is nie. En hier kom jy en jy sê, hierdie kollageen het jou weer teruggebring by eintlik wie jy regtig is. Jy kon weer begin lewe, jy kon dit weer begin ervaar het. Nou as ons kyk na wat doen hierdie kollageen, dan sê dit hierso, dit is vir 'n healthy skin. Ja, dit is absoluut amazing. Kyk, ek het nooit besef eintlik hoe belangrik is kollageen nie. Ons liggaam vervaardig al hoe minder kollageen hoe ouer ons raak en dit is nou as gevolg van stresvolle lewens en suiker en alkohol en al daai verkeerde dinge en te veel son, dehydrasie. En ek dink die eerste plek waar mense dit sien is maar op jou vel. En omdat dit bovine is, dit is van koeie, dit is, ja, so daai bovine is die proteïen wat die vel weer herstel en daai glow in die vel gee. En dis wat hom so, ja, amazing maak. Okay, wonderlik. En dat dit jou hare ook sterker maak en naels? Ja, daar waar die haarfollikels is, mense hare wil mos nie meer groei hoe ouer jy word nie. So hy herstel alles. Wat gebeur is, hy gaan deur 'n hydrolyse proses en dit is, as jy proteïen in jou liggaam sit, maar groot stukke proteïen, dan kan hy nie so lekker dreineer in jou liggaam nie. Maar wanneer jy hom deur die hydrolyse sit, dan breek hy hom af in peptides. So met ander woorde, hy word klein en dan kan hy in jou bloedstroom gaan en dan kan hy basies in alle gedeeltes van jou liggaam in beweeg. En dit is ook wanneer die bloed vloei en ja, alles net in jou liggaam herstel. En dan groei jou hare weer en jou hare raak dikker en jou vel is mooier en jou naels is sterker en ja, al daai dinge herstel. En sê weer net vir die luisteraars daai woord wat hulle moet vooruitkyk. Die pure hydrolyzed collagen, ja, die Pure pure hydrolyzed. hydrolyzed collagen, ja. En dit is Baie nou mooi. wat sy van gepraat het, luisteraars, is daar's baie kollageen. Daar's baie kollageen met baie pryse, van goedkoop tot baie duur. Maar as daardie kollageen daai produk nie in het nie, dan kan jy amper sê gaan daar zero inname wees. Ja, nee, verseker. Kan jou En liggaam dit nie inneem nie. Ja, en ek meen my kollageen het ook geen suikers en ag, hier is klomp goed wat hy nie bevat nie. Daar's te veel, daar's geen MSG nie, daar is nie sooi in nie, dairy nie, geen gluten nie. Ja, dit is net amazing. Daar's so baie goed wat hy nie bevat nie. Colorants nie, so hy is net 'n pure Wat kollageen. absoluut suiwer is. Absoluut En dit is dan suiwer. ook om jou joints te boost, soos wat jy sê, daai pyn in die bene wat jy gehad het ook. Ja, absoluut. Nee, dit is amazing. Jy kry mos verskillende, so jy kry die bovine en dan weet ek kry jy ook die een wat hulle sê word van see-minerale en goed gemaak. Maar myne is vir my asof hy net alles in een is, want hy werk vir alles. Jy kry sekeres wat net vir vel en vir naels werk, of net vir hare, of net vir jou spiere of jou joints, maar hierdie ene, hy herstel jou gut. Hy help om spiere te bou. Jy kan hom gebruik as jy klaar gegym het. Daai hersteldrankies wat hulle so gebruik om spiere te herstel. Ja, dit is basies vir alles in jou liggaam en dis wat so wonderlik is van hierdie kollageen. Dis hoekom ek hom so geniet en weet dat ek hom kan verkoop aan mense met selfvertroue, want ek weet wat hy doen. En ek het al goeie terugvoering ook gekry, ja, wat lekker is. Dit kan ek verseker, wat ek self ook al gehoor het, jy weet wat mense gesê het. En ook dat hy nie regtig 'n aaklige smaak het nie. Ja, dit is die ander ding. Hy het geen smaak en hy het ook nie regtig 'n slegte reuk aan hom nie. Want ek weet dit sit ook vir baie mense af. En hy is so maklik, jy kan hom gebruik in jou koffie, jy kan hom in jou tee, jou yoghurt, omelette, wat ook al jy in die oggende eet. Jy moet een groot eetlepel in die oggende, so jy kan dit saam met enigiets wat jy in die oggend drink of eet ingooi en dan in die aand voor jy gaan slaap. Ek dink dit is ook wanneer jou liggaam rus en dit is ook wanneer mens se liggaam herstel as mens in die aand gaan slaap. Dis hoekom dit ook belangrik is om dit in die aand te drink voor jy gaan slaap, ja. Nou daar sê luisteraars, ons het dan nou geluister wat Ursula du Toit sê van haar produk Shalom Collagen, wat sy ook dan nou by die Brugmark beskikbaar het en waar kan hulle nog kry? Hulle kan kyk op Radio Fynbos se advertensies, daar gaan hulle ook die nommer kry en Facebook alles. is hy ook In Facebook wat hy ook geadverteer word en op alle Hessequa platforms wat ons hierdie Shalom Collagen adverteer. En jy kan met 'n geruste hart kan jy gaan as jy voel jy het van hierdie simptome wat sy nou genoem het, wat jy gehoor het van om te sê, maar ek wil iets aan myself doen, dit is nog nie te laat nie, ek hoef nie by dokters te beland nie, ek kan iets aan myself doen. Nog 'n laaste iets wat jy ons mee wil los met Shalom. Ja, ag, ek wil net sê dat dit is vir my net so wonderlik dat ek hierdie produk kan verkoop, want ek voel net, dit is net my manier van bietjie ook mense te bedien. Vrouens, wel ek sê vrouens, dis eintlik mans kan dit ook gebruik. Ek sien mans begin ek nou erg raak op kollageen. En is net asof ek het altyd vir die Here gevra, ek wil iets hê waar ek met vrouens kan gesels en hulle kan bedien en hulle kan help. En ja, ek voel net hierdie hele ding wat met my gebeur het, die getye is natuurlik vir my die belangrikste. Maar ek glo die Here het hierdie kollageen in my lewe ingebring en dis 'n pure produk, net soos ons harte pure moet wees en net soos die Here pure is, voel ek net dit is hoe die kollageen net, dit gaan net saam met al die purity en die Heilige Gees en ja, net die healing en die vrede en alles wat mens kan ervaar. En dit is ja vir my amazing. En amen, as dit nie vir hom was nie, was daar nie kollageen nie. Ja, amen. En as hy jou ook nie deur hierdie seer laat gaan het nie, deur die storm laat gaan het nie, dan het jy ook nie vandag hier gesit om vir ons te kan sê, maar kollageen werk nie. So partykeer betaal ons 'n prys wat ons nie altyd verstaan nie, maar wat ons vir ander betaal, sodat hulle ook daardeur gesond kan word. Absoluut, ja. Ursula, baie, baie dankie. Dit was lekker om jou te gesels, soos Baie altyd. dankie. En met jou ook. Is altyd vir my so lekker om by julle te wees. Dankie en ek waardeer dit wat jy doen en dat jy die tyd neem en belangstelling neem om my kollageen te bemark en vir mense te vertel daarvan. Baie dankie vir dit. Ek sal dit mos net doen omdat dit werk. Amen.